Goeiemôre. Ons kom nou net terug van 'n uittrek af na Zimbabwe toe. En soos julle weet, gaan dit op die oomblik nie so goed in Zimbabwe nie. Dit gaan sleg met die ekonomie en die mense kry regtig swaar. En ek dink dis juist hoekom ons hierdie uittrek gedoen het. Ons wil vir die mense 'n bietjie finansiële of materiële hulp gevat het en miskien vir 'n bietjie hoop gaan gee het. Hierdie was my heel eerste keer in Zimbabwe. En toe ons 5 dae terug oor die grens gery het en ons ry kilometers en kilometers vir ons enige beskawing sien. En toe ons wel beskawing sien en dis hierdie primitiewe en verwaarlose dorpe, toe kon ek amper nie help om hierdie gevoel te kry van 'n godverlate land nie. Ons was nou nie deur die hele Zimbabwe nie. Maar in vergelyking met Suid-Afrika is daar maar bitter min. En ek kan amper nie myself indink om in so 'n land te moet bly nie. Maar toe kom ons by die mense. Ons het sommer by hulle op hulle plaas oorgebly in die aande en selfs by van die mense aan Harare self oorgebly. En toe ons daar aankom, het hulle ons met soveel gasvryheid en liefde en omgee ontvang, wat my heeltemal verbaas het. Hulle het vir ons 'n feesmaal voorgesit. En al kon hulle waarskynlik nie bekostig om dit te doen nie, het hulle regtig hulle heel beste uitgehaal, want ons was hulle gaste. En ons het amper gevoel, ons het regtig sleg gevoel, ons het gevoel hulle mors dit op ons. Hulle kon hierdie kos vir soveel beter gebruik het. Hulle kon dit vir hulle self gehou het, en nou gaan hulle en hulle mors dit op ons. En die aand toe ons wou regmaak om te gaan slaap en ons wou begin tente opslaan buite, toe sê hulle net vir ons, nee, dis winter, dis koud, en hulle maak hulle huise oop vir ons. En hulle gee selfs hulle eie beddens vir ons om in te slaap, en hulle gaan slaap op 'n ander plek. En wanneer ek aan hierdie mense van Zimbabwe dink, kan ek nie help om te dink aan die vrou in Markus 14 nie. Jesus sit by die tafel. Dan kom die vrou in met egte dier nardusolie. Die vrou breek die fles oop en dan gooi sy dit op Jesus se kop uit. En die mense daar is verontwaardig. Hoe kan sy hierdie dier nardusolie so mors? Hulle kon dit verkoop het, hulle kon die geld vir die armes gegee het. Hulle kon dit soveel beter gebruik het en dan kom sy en sy mors dit. Dan sê Jesus vir hulle, wat staan haar? Hoekom maak julle dit vir haar moeilik? Want sy het 'n goeie daad aan my gedoen. En vir hierdie vrou is dit glad nie 'n vermorsing nie. Sy het haar heel beste vir Jesus gegee. Maar hoekom doen sy dit? Jesus gaan teen al die konvensies van die samelewing in. Jesus maak moeite met haar. Jesus gee vir haar hierdie onverwagse liefde. En sy is 'n vrou, sy is nie belangrik in daai tyd nie. En dan uit hierdie oorvloedige dankbaarheid uit, gee sy vir Jesus haar heel beste. Ek dink hierdie vrou verstaan iets van Jesus se liefde. En ek dink so ook verstaan die mense van Zimbabwe iets van Jesus se liefde. Dit lyk vir my asof hulle amper iets verstaan van die koninkryk van God. Die koninkryk van God wat nou reeds teenwoordig is. Heeltyd dink ons gaan en ons gaan gee vir hulle iets. Maar eintlik gee hulle vir ons iets. Ons gaan gee vir hulle ons oortollige goed en ons oorskiet. En hierdie mense gee vir ons hulle heel beste. Is dit nie waar die koninkryk van God gaan nie? Ons vat vir hulle ons ou klere en ons tweedehands goed, die ekstra goed wat ons het, wat ons nie meer gebruik nie. Ons gee vir hulle die paar rand wat ons oor het, nadat ons begrotings uitgewerk het. Ons gee vir die mense in ons lewens die ekstra tyd wat ons het. Maar ons moenie ons tyd mors nie. Ek dink nie God vra ons oortollig nie. Ek dink nie God vra ons oorskiet nie. Ek dink God vra juis ons heel beste. En dan hier, tussen hierdie mense,
word die teenwoordigheid van God sigbaar vir my. In hierdie skynbare God verlate land, die onverwagse liefde waarmee hierdie mense ons ontvang het. En dan hoop ek net dat ons ook Godse teenwoordigheid kan sigbaar maak op plekke waar mense dit nie verwag nie, deur nie net ons oortollige en ons oorskiet te gee nie, maar deur ons heel beste te gee. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag.